Drakenstein Municipaliteit is geleë in die harkie van die Wynland in die Weskaap. Dit lê tussen die Bolandberge en die Parelberg en staan ook bekend as die Parelvallei. Die Parelberg is al vir jare 'n belangrike bron van water vir die Drakensteinse Municipaliteit weens die verskeie spruite en fonteine wat hulle oorsprong op die berg het. Die meelwater watersuiveringswerke is in die natuurreservaat teen die hange van die Parelberg geleë en voorsien water aan ongeveer 15% van die Parelse waterbehoefte. Bethel en Nantes is twee damme bo op die Parelberg en is die hoofbronne van hierdie suiveringswerke. Die gesamentlike kapasiteit van die twee damme is ongeveer 1500 miljoen liters water as dit vol is. En dit word aangevul met water wat uit die bergrivier gepomp word. Nantes en Bethel damme se water word per pypstelsel na die meelwatersuiveringswerke gevoer, waar dit behandel word voor dit aan die verbruikers gelewer word. Die Departement Omgewingsake en Ontwikkelingsbeplanning het streng ontwikkelingsvoorwaardes gestel waaraan die suiveringswerke moes voldoen, wat tot gevolg gehad het dat die uitleg van die werke baie beperk was. Die terrein is slegs 1855 vierkante meter groot en die footprint van die aanleg self is slegs sowat 850 vierkante meter. Op sommige plekke is die gebou tot 5.5 meter diep onder die grond om die sigbaarheid daarvan tot die minimum te beperk. Die suiveringswerke is 'n vinnige gravitasietype en dit bestaan uit 'n vinnige menginlaat, stadige mengtanks, 4 sandfilters, 'n kontaktank en 'n beheerde uitlaat vanwaar die water na die meelwaterreservoir gevoer word. Dit het 'n kapasiteit van 8 megaliter water per dag en kan uitgebrei word tot 15 megaliter water per dag indien nodig. Meelwater is ten volle outomaties en word beheer deur 'n SCADA-stelsel wat al die prosesse monitor. Daar is verskeie aanlyn moniteringspunte by elke prosesstadium wat gedurig informasie na die rekenaar stuur wat die data verwerk en die nodige verstellings maak indien dit sou nodig wees. Die SCADA-stelsel word deur middel van 'n telemetriestelsel gemonitor en die inligting word na die waterhoofkantoor in die dorp gevoer, waar die inligting beskikbaar gestel word. Die aanleg het verskeie meganiese afdelings soos byvoorbeeld die flokkulasiepompies wat die flokkulant na die inlaat pomp, die kalktanks waar die kalkwatermengsel gemaak en gestoor word, die kalkpompe, die kloortoedieningsproses, een kragopwekker, compressors vir klepbeheer, terugwascompressors, terugwaspompe en waterdrukstelsel vir gebruik op die suiveringswerke. By die inlaat van die suiveringswerke word die rouwater getoets om die kwaliteit daarvan te bepaal. Die toetse wat hier gedoen word is die pH-toets om die suurgehalte van die water te bepaal, as ook die turbiditeitstoets wat bepaal hoe vuil die water is.
Indien die water baie suur is, wat nie gewoonlik die geval is nie, word 'n kalkoplossing by die water gevoeg om die pH so naby as moontlik aan neutraal te kry. Chemikalie, ook flokkulant genoem, word by die water gevoeg wat die klein onsuiverhede wat in suspensie in die water is, by mekaar bring om 'n vlokkie te vorm wat groot genoeg is om in die filters vasgevang te word. Die proses staan bekend as coagulasie. Na dosering word die chemikalie tyd gegee om die vlokkies te vorm, deur dit stadig in tanks te roer, tot die vlokkies die verlangde grootte gevorm het. Hierdie proses word flokkulasie genoem. Die water met die vlokkies in word dan na 'n sandfilter gevoer waar die vlokkies uitgehaal word, terwyl die water deur die sand in die filters vloei. Die onsuiverhede wat agterbly in die sand moet gereeld verwyder word om te verhoed dat die filters verstop. Hierdie proses word die terugwasproses genoem en word gedoen deur gesuiverde water en saamgeperste lug in die teenoorgestelde rigting deur die filters te spoel, sodat die onsuiverhede uit die sand gelig kan word en dan verwyder kan word. Die vuilwater word behandel sodat 'n groot gedeelte daarvan weer terug na die inlaat van die suiweringswerke gepomp kan word. Hier word dit dan weer gemeng met die rou water wat inkom. Met hierdie proses word die water wat gemors word tot 'n minimum beperk. Die skoon water wat aan die onderkant van die sandfilters uitkom, vloei tot in die kontaktank waar dit gedisinfekteer word deur die toediening van kloorgas wat met water gemeng is. Disinfeksie maak al die lewende patogene, virusse en bakterieë wat nog in die water mag wees, dood, sodat dit geskik is vir menslike gebruik. Die mengsel word toegelaat om vir minimum 20 minute met die water te reageer, waarna dit weer getoets word. Kalk word nou bygevoeg om die suurgehalte te verlaag en sodoende te verseker dat die water nie die pype in die netwerk korrodeer nie. Die gesuiverde water word in reservoirs gestoor voordat dit versprei word vir huishoudelike gebruik, besproeiing, ontspanning, besighede, voedselbedryf, skole en boerdery. Die meelwatersuiweringsaanleg word hoog aangeskryf en word gereeld besoek deur verskeie plaaslike en internasionale instansies. Dit het ook verskeie toekenninge ontvang, soos byvoorbeeld Impumelelo Sosiale Innovasiesentrum, Goue Toekenning vir Innovasie, IMESA, Instituut vir Munisipale Ingenieurs, omgewingskategorie, SESA, Raadgewende Ingenieurs van Suid-Afrika, projekte minder as 50 miljoen rand en die Drakenstein Erfenis Stichting. Drakenstein Munisipaliteit is ongelooflik trots op die meelwatersuiweringswerke, aangesien dit gebruik maak van die nuutste tegnologie in watersuiwering. Die toekennings wat ons tot op hede ontvang het, is 'n bewys daarvan. Meelwatersuiweringswerke is ook die voorloper in ander suiweringswerke en verseker volhoubare waterprodusering, nie net in Drakenstein nie, maar ook in die res van Suid-Afrika. Sonder water is daar geen